Dan sê hy, goeiedag broer en suster, baie welkom by nog 'n aanlyn erediens by Luxmundi. Dit is vir my lekker om so op jou skerm te wees. Hoop dat jy daar waar jy is, ook vandag die Here se teenwoordigheid op 'n baie besonderse manier gaan beleef. Kom ons word sommer dadelik stil en dan buig ons hoofde en ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons loof en ons eer U Here, dat ons so op 'n ander manier by mekaar kan wees en aan mekaar gekonnekt kan wees en kan weet, Here, dat U by elkeen van ons is. Wanneer ons dan ook vandag U woord oopmaak en daaruit lees, vra ons Here dat U ook Uself opnuut aan ons sal kom openbaar, dat U hierdie woorde in ons harte sal kom skrywe en dat U ons denke daardeur sal kom vernuwe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, broers en susters, ons is besig om so saam met 'n klompie Bybelkarakters 'n paar tree elke week te loop en by hulle 'n bietjie ietsie oor ons geloof ook te leer. En vandag staan ons dan 'n bietjie stil by Melchisedek, misterieuse karakter daar in die Ou Testament, waarvan ons ook lees in die Nuwe Testament. En ons gaan hopelik soos wat ons Melchisedek leer ken, gaan hy ook vir ons wys na Jesus toe en gaan ons so 'n bietjie ook iets nuuts leer oor ons koning. Goed, ek wil sommer hier aan die begin Hebreërs 7 lees en ons gaan nou nie die hele hoofstuk lees nie, maar eintlik kan jy doen die moeite en gaan lees hoofstuk 5 tot 7. Eintlik moet jy hoofstuk 5 tot 9 lees. Eintlik moet jy die hele Hebreërsbrief lees, maar vir vandag kan jy eintlik maar hoofstuk 5 tot 7 ten minste gaan lees. Dit sal baie goed wees. Maar ons gaan lees vanaf vers 15 tot 28 en ons begin nou eintlik op 'n snaakse plek. Melchisedek wat 'n karakter is wat ons in die Ou Testament leer ken, maar vir meeste van ons is hierdie die plek waar ons vir Melchisedek leer ken, wanneer ons lees dat die Here Jesus 'n priester is, hoëpriester uit die orde van Melchisedek. En dat ons met ander woorde van hierdie kant af so terug gaan werk. Goed, ons gaan die hele gedeelte daar lees, Hebreërs 7 vanaf vers 15 tot 28. Die saak word nog duideliker as ons daaraan dink dat die ander priester wat 'n voorskyn tree ooreenkom met Melchisedek, deurdat hy priester word, nie deur die bepaling van die wet oor menslike afstamming nie, maar deur die krag van onvernietigbare lewe. Van hom word getuig, jy is priester vir ewig volgens die priesterorde van Melchisedek. Aan die een kant word die vroeëre bepaling dus afgeskaf vanweë die kragteloosheid en nutteloosheid daarvan. Die wet het nie volmaaktheid bewerk nie. Aan die ander kant het 'n beter hoop ingetree, waardeur ons tot God nader. Dit het nie sonder die bevestiging met 'n eed plaasgevind nie. Die Lewiete het wel priesters geword sonder die bevestiging met 'n eed, maar Jesus met 'n eed deur God wat vir hom gesê het, die Here het dit met 'n eed bevestig en hy sal dit nie herroep nie, jy is priester vir ewig. So het Jesus ook van 'n beter verbond borg geword. Daar is ook 'n ander verskil, omdat die dood die Lewitiese priesters verhinder het om aan te bly, was daar baie wat mekaar opgevolg het. Omdat Jesus vir ewig bly, beklee hy 'n priesterskap wat nie op 'n ander oorgedra word nie. Daarom kan hy ook die wat deur hom na God gaan, eens en vir altyd verlos. Hy lewe vir altyd om vir hulle by God in te tree. Vir ons was so 'n hoëpriester nodig, een wat heilig, skildeloos en sonder smet is, verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog bo die hemele, een wat nie soos die hoëpriesters elke dag offers hoef te bring, eers vir sy eie sondes en dan vir die van die volk nie. Hy het immers eens en vir altyd 'n offer vir die sondes gebring, toe hy homself geoffer het. Die wet stel mense as hoëpriesters aan, en mense het swakhede, maar die uitspraak wat met 'n eed bevestig is en wat na die wet gekom het, stel die seun aan as ewige en volmaakte hoëpriester. Goed, so die gedeelte handel eintlik oor die Here Jesus en oor sy hoëpriesterskap, maar daar word heeltyd terugverwys na Melchisedek, en hier is nou so 'n klomp goeters, en moet ons onsself dan afvra, maar wie is hierdie Melchisedek waarvan hier gepraat word? Nou, daar word slegs op 3 plekke in die Bybel word daar van Melchisedek gepraat, en dit is in Genesis 14, wat ons nou gaan lees, vers 18 tot 20, en dan in Psalm 110, wat ook hier aangehaal word, wat ons net gelees het in Hebreërs 7,
en dan in Hebreërs 5 tot hoofstuk 7. Dis net dit, dis wat ons het, dit is die inligting wat ons het oor wie Melchisedek is. So, kom ons lees dan sommer dadelik daar, ons gaan back to the root, terug na die begin, na Genesis 14 toe, dan lees ons wat daar gebeur. Melchisedek, koning van Salem en priester van God die Allerhoogste, het vir Abraham kos en wyn gebring en hom geseën. Mag Abraham geseën word deur God die Allerhoogste, skepper van hemel en aarde. Geloof sy God die Allerhoogste, hy het jou vyand in jou mag oorgegee. Toe het Abraham vir Melchisedek 'n tiende van alles gegee. Goed, nou dis wat die Ou Testament sê, dit is die storie van Melchisedek. Later in die Ou Testament lees ons dan in Psalm 110 weer, waar daar weer na hom verwys, en dan lees ons weer eers in Hebreërs weer van hom. En dit is interessant as ons nou net so 'n bietjie vir 'n oomblik stil staan van wat hier aan die gang is. Abraham het nou net die een of ander veldslag gewen, en hy is op pad terug, en op pad terug gaan hy dan verby Salem of deur Salem, en dan kom Melchisedek na hom toe en seën hom, en dan gee Abraham vir hom 'n tiende. Nou is dit interessant, as ons net vir 'n oomblik die paar goedjies wat ons nou hier uit hierdie 3 verse uit kan aflei, oor wat die Bybel vir ons sê wie Melchisedek is, as ons daarna kyk. In die eerste plek sien ons dat hy is 'n koning, en hy is koning van Salem. Nou, wat is hierdie Salem? Waar is hierdie plek? Nou, Salem, die meeste geleerdes is oortuig dat dit is die voorganger van Jerusalem. Dit was voordat Jerusalem was, en Dawid die Dawidstad Jerusalem gemaak het. En die tempel wat op die ou ende later in Salomo se tyd daar gestaan het, was Jerusalem Salem gewees. So dit speel af op daardie plek. En dit op sigself moet al klaar vir ons ietsie groots vertel. Goed, en dan lees ons dat hy was 'n hoëpriester van God die Allerhoogste. Maar dink nou mooi waar ons hierdie stukkie aantref, nê. Hierdie gebeur in Genesis 14, met ander woorde, daar's nog geen sprake van 'n offerkultus nie, daar's nog nie 'n tabernakel gebou nie, daar's nog nie 'n tempel gebou nie, daar's nog nie, soos wat ons nou in Hebreërs 7 gelees het, van die afstammelinge van Levi en die afstammelinge van Aaron, wat op die ou ende die priesters geword het, wat in die tempel diens gedoen het nie, en dat hierdie Melchisedek vir Jahwe ken, hy ken God die Allerhoogste, hy ken vir die God van Abraham. En ons leer vir God ken deur die oë eintlik van Abraham, omdat die Here kies om hom aan Abraham bekend te stel, en dat uit Abraham uit die stam, die volk op die ou ende gebore word. Maar hier is iemand anders wat beskryf word as die hoëpriester van God die Allerhoogste, die koning van Salem, en dat hierdie persoon, hierdie hoëpriester dan, hy seën vir Abraham. Net voor hoofstuk 14, dan hoofstuk 12, en ons gaan net in vers 3 lees, dan kry ons daai groot seën wat die Here vir Abraham gee, as hy die verbond met hom begin sluit, en dat hy vir hom sê, deur hom sal al die nasies geseën word, en dat Melchisedek daardie seën eintlik hier bevestig, en dat hy sê, mag God die Allerhoogste vir Abraham seën, en dan gee Abraham vir hom 'n tiende, wat ook vreemd is. Want weer eens, die offerkultus het nog nie bestaan nie, die gebooie rondom die gee van tiendes het nog nie bestaan nie, en dat Abraham 'n tiende, wat eintlik aan God sou moes gegee word, aan hierdie persoon, hierdie koning van Salem, dat hy dit vir hom gee. So, ek hoop jy begin al so bietjie, dat die ratte al begin spin, en dat jy self begin wonder, maar wie is hierdie Melchisedek persoon? Maar kom ons lees so 'n bietjie verder, Hebreërs 7 vers 1 tot 3, ons lees dit in die 53 vertaling, want hierdie Melchisedek was koning van Salem, priester van God die Allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het, by sy terugkeer, toe hy die konings verslaan het, en hom geseën het, aan wie Abraham ook 'n tiende deel van alles gegee het. So hy beskryf maar net dit wat ons in Genesis ook lees. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van die geregtigheid, en dan ook koning van Salem, dit is koning van vrede. Sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel aan die seun van God, hy bly priester altyd deur. So as ons Melchisedek se CV nou so 'n bietjie uitbrei, dan sien ons hier ons nou nog 'n paar goeders wat ons in Hebreërs leer, en dit is dat hy word beskryf as die koning van geregtigheid, en hy word beskryf as die koning van vrede, koning van Salem. Salem kom van die woordjie Shalom af, koning van vrede, en dat hy het geen begin of einde nie, en dat hy word gelykgestel aan die seun. So hier is 'n
is 'n groot ooreenkoms wat ons alreeds hier begin sien tussen die Here Jesus en tussen en met Melchisedek. Maar ons gaan ons 'n bietjie terugkom daarna toe. Maar ek wil hê dat jy net vir 'n oomblik stil staan hierby en dink wat het hier gebeur. Onthou, die Here maak die belofte aan Abraham in Genesis 12. Dan in Genesis 14, dan ontmoet Abraham vir Melchisedek daar op daardie plek waar die tempel later gaan staan, daar waar Salem dan nou is, waar Jerusalem later gaan staan, daar waar die Here met sy volk op die ouende gaan vertoef en gaan bly in die beloofde land, waar die tempel van die Here staan, waar die Here Jesus op die ouende gaan sterwe, op daardie selfde plek kom ontmoet Abraham vir Melchisedek, die koning van geregtigheid, die koning van vrede, en hy, Melchisedek seën hom, hy bevestig die seën van wat God vir hom gegee het in hoofstuk 12, en dan lees ons dat hierdie Melchisedek was sonder begin of einde, hy het geen herkoms gehad, nie 'n geslagsregister gehad nie, en hy word gelykgestel aan die seun van God. En dit gebeur in hoofstuk 14, in die 14de hoofstuk van die Bybel, in Genesis 14, en dan net hierna in hoofstuk 15, dan sluit God die verbond met Abraham. Goed, so, hou dit in gedagte. Hebreërs 7 vers 17, ons net gelees, die aanhaling dan uit Psalm 110, wat sê, van hom word getuig, jy is priester vir ewig, volgens die priesterorde van Melchisedek. So, die Bybel sê self vir ons, dat hier is hierdie konneksie tussen Jesus en Melchisedek. En dat in die Hebreërsbrief, dat ons die hele tyd hierdie ooreenkomste sien, en so, as ons so 'n bietjie dan dieselfde ding doen, en ons vat hierdie CV van Melchisedek, en ons vergelyk hom met dit wat ons van die Here Jesus weet, dat Jesus ons hoëpriester is, dan sien ons dat natuurlik was die Here die koning nie net van Salem nie net van Jerusalem nie, maar hy is die koning van die konings, en hy is die hoëpriester van God, hy is die hoëpriester, dit sê Hebreërs 5 tot 9 vir ons so mooi, wat agter die voorhangsel ingegaan het, en een finale ewige offer gebring het, sodat ons vry kan wees, en kan toegang hê tot die Allerhoogste, die voorhangsel wat geskeur het van bo na onder, en die Here Jesus wat eintlik dan in daardie hemelse tempel gaan diens doen het, deur sy kruisdood, deur die offer wat hy gebring het, is hy die hoëpriester van God. En hy, volgens dit wat die Hebreërsbrief vir ons sê, is hy die antwoord op daardie seën van Abraham. Toe die Here vir Abraham geseën het daar in Genesis 12, kom ons lees dit vers 3. Ek sal seën wie jou seën en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die volke van die aarde geseën wees. Vir die Hebreërskrywer is Jesus die antwoord op daardie seën, dat deur Abraham, deur hierdie nasaad van Abraham, onthou die geslagsregister van Jesus daar in Matteus, dat hy uit die nageslag van Abraham gebore word, en op die ouende die een is, die Messias is wat moes kom, sodat hierdie belofte van seën vir al die volke van die aarde kon waar word. Galasiërs 3 vers 8 en 9 bevestig dit. Die skrif het vooruitgeweet dat God ook mense wat nie Jode is nie sou vryspreek as hulle glo. Daarom het die skrif al voorheen die goeie nuus vir Abraham gebring, in jou sal al die nasies geseën word. Dit is dus die wat glo, wat saam met die gelowige Abraham geseën word. So deur dit wat Jesus gedoen het, kom hierdie seën wat die Here vir Abraham in hoofstuk 12, in Genesis 12 gegee het, op die ouende tot volëinding. Goed, en dan, as ons verder gaan en ons kyk na die goeders wat ons van die Here Jesus weet, dat hy is die een wat al die offers kry, aan hom kom toe al die lof en al die eer, en sê Paulus dat aan hom dat ons onsself moet gee as lewende en heilige offers. Hy is die een wat homself gee. En dan weet ons dat hy is die koning van geregtigheid. Hy is die koning van vrede. En ons weet dat hy is die een wat geen begin of einde het nie. Eintlik is dit verkeerd. Eintlik is dit verkeerd om te sê dat hy nie 'n begin en 'n einde nie het nie. Eintlik moet ons sê dat hy is die begin en hy is die einde. Hy is die Alfa en die Omega. En natuurlik was daar iewers 'n punt in ons tydlyn, op ons planeetjie, in ons geskiedenis, waar die Here Jesus hier op aarde gebore is, met 'n geslagsregister. Maar dit beteken nie dat hy vir ewig daar is nie. Ons lees dit op verskeie plekke in die Bybel. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God, en alles is deur hom en vir hom geskep. Hy was vir altyd nog daar. En hy is die seun van God.
As ons hierdie twee CV's dan so langs mekaar sit, broer en suster, dan raak die dinge interessant. Dan begin ons wonder, maar hierdie Melchisedek, en daar is kenners wat sê dat Melchisedek die verskyning van Jesus was in die Ou Testament. Nou kom ons kyk verder, as ons dan net weer vers 25, van vers 25 af lees, hy sê, daarom kan hy ook die wat deur hom na God gaan, eens en vir altyd verlos. Hy lewe vir altyd om vir hulle by God in te tree. Vir ons was so 'n hoëpriester nodig, een wat heilig, skildeloos en sonder smet is, verwyder uit die midde van die sondaars en verhoog bo die hemele, een wat nie soos die hoëpriesters elke dag offers hoef te bring, eers vir sy eie sondes en dan vir die van die volk nie. Hy het immers eens en vir altyd 'n offer vir die sondes gebring, toe hy homself geoffer het. Nou, as ons net daai so 'n bietjie afbreek in 'n kort lysie, en jy sien daar op die skerm, dat Jesus ons hoëpriester, hy lewe vir altyd, en hy tree vir altyd vir ons in. Hy is die een wat heilig, skildeloos, sonder smet en sonder sonde is. Hy bring een finale ewige offer, en hy maak ons eens en vir altyd vry. Hebreërs 9 sê dit so mooi, dat die Here selfs ons gewetens kom skoon was. Hy vee dit nie onder die mat in nie, daardie een finale ewige offer wat hy bring, maak selfs ons gewetens skoon. Nou broer en suster, as ons dan vir onsself afvra, wat kan ons by Melchisedek oor ons geloof leer? Nou as ons na hierdie misterieuse karakter kyk, dan broer en suster, dan sukkel ek om nie te sê dat hierdie die een of ander verskyning van Jesus was, wat ons in die Ou Testament hier raak lees nie. Dat ons hier te doen het met God wat homself hier aan Abraham op 'n baie spesiale manier kom openbaar. Maar ons het met alles wat ons nou vir mekaar gesê het, kan ons dit seker tog nie met 100% sekerheid sê nie, maar wat ons wel by Melchisedek kan leer, is dat hy vir ons wys na die ewigheid van God se verlossingsplan. Dat ons kan sien dat die Here van die begin af hierdie plan uitgevoer het, dat die Here van die begin af hierdie pad met die mens gestap het, en dat hy sy plan uitgevoer het. Dat Melchisedek vir ons wys na die ewige getrouheid, na die oneindige liefde van die Here. Dat hierdie plan so van die begin af in alle ewigheid vasgestaan het, dat God met ons, Immanuel, Jesus Christus, ons koning sou gekom het, om vir ons te kom sterwe, ons ewige hoëpriester, wat vir ons een finale ewige offer gebring het. En as ek kyk na hierdie bietjie gegewens wat ons het oor Melchisedek, wat nie 'n begin of 'n einde of 'n geslagsregister het nie, wat hy gelyk gestel word aan die Seun van God, dat hy 'n hoëpriester is wat lewe, dat hy die koning van geregtigheid, die koning van vrede is, dan lyk dit so asof ons alreeds in die 14de hoofstuk van die Bybel, alreeds in Genesis 14, die plan van Jesus, van God sien uitspeel. Dat ons hier 'n verskyning van die Here Jesus sien op 'n ander manier, voordat hy as Jesus Christus gebore is in Bethlehem. Maar dit wys vir ons die ewige God. Dit wys vir ons ewige koning. En as jy nou weer eens net daai verloop van gebeure daar in Genesis gaan kyk, van wat gebeur het, in Genesis 12, seën die Here vir Abraham en sê, deur jou sal al die volke geseën word. In hoofstuk 14, dan verskyn Melchisedek op die toneel, en hy bevestig daar die seën vir Abraham, en Abraham bring aan hom 'n tiende. Dan in hoofstuk 15, dan sluit die Here hierdie verbond met Abraham. En onthou wat daar in hoofstuk 15 gaan gebeur het, gaan lees dit gerus weer, is die manier hoe hulle verbonde gesluit het, kontrakte geteken het in daardie tyd, is hulle het 'n klomp diertjies gevat, spesifieke hoeveelheid diere, spesifieke tipe diere, hulle in die helfte gesny, en die twee helftes weerskante gepak, en dan het hulle daar deurgeloop, en dan het hulle basies gesê, dat as ek nie my deel van hierdie kontrak hou nie, dan kan daar met my gebeur wat met hierdie diere gebeur word, en ek kan maar in die helfte gekap word. En onthou wat gebeur, is die oomblik toe hulle nou reg is, hulle gaan nou hierdie kontrak teken, hulle gaan nou hierdie verbond sluit, God wat sê, ek sal vir jou 'n God wees, en jy sal my volk wees, dan val daar 'n slaap oor Abraham, en Abraham kan skielik nie meer wakker bly nie, en dan gaan daar 'n oond oop, 'n fakkel, 'n vuur wat oopgaan tussen daardie diere, en gaan God alleen, en hy stap alleen deur daardie verbondstekening, deur daardie kontraktekening, en God alleen teken hierdie kontrak, want hy het geweet dat ons as mense kan nie ons kant van hierdie verbond hou nie, en God sê, maar ek sal al twee kante van hierdie verbond hou. Genesis 15.
hierdie ewige verlossingsplan. En as ons dit so sien uitspeel, en ons sien hoe die Here werk, en ons kan amper dan begin om die Here Jesus op elke bladsy van die Bybel te sien ons God se plan, wat al hoe meer tot vrug kom, en op die ou einde aan die kruis volbring word, dan maak dit die woorde van die Here Jesus in Johannes 19 vers 30 net soveel groter. As hy sê, nadat hy die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. Broer en suster, Melchisedek, hierdie hoëpriester van die Allerhoogste, hierdie koning van vrede, hierdie koning van geregtigheid, as hy een ding doen, dan wys hy vir my ten minste dit. Hy wys vir my na die Here Jesus toe, en hy wys vir my na die ewigheid van God se verlossingsplan en van God se oneindige liefde wat nooit ophou nie. Aan die liefde van die Here is daar geen einde nie, en hy bly getrou. Deur geslag op geslag is hy nog steeds maak hy sy beloftes waar, en dat ons dit by Melchisedek kan leer, en dat dit ons nader aan die Here kan bring. Ek hoop dat jy, wanneer jy hierdie woorde lees, en gaan doen die moeite, gaan lees hoofstuk 5 tot 7 in Hebreërs, gaan lees weer Genesis 12 tot 15, en gaan kyk en ontdek dit vir jouself, en dan sien jy hoe groot ons God is, en hoe groot sy verlossingsplan is, en dat wanneer die Here dan sê aan die kruis, dit is volbring, tetelestai, dit is volbring, dit sal vir altyd volbring wees, dit kan nooit weer omgekeer word nie, een finale ewige offer wat gebring is, die voorhangsel is geskeur, die pad na die Allerheiligste is oop. Mag jy dit ook so beleef, en mag jy dit glo. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons eer U, Here, vir die goedheid en die genade. Ons dank U, Here, dat ons so, wanneer ons U woord lees, net kan sien hoe groot en oneindig U is. Here, dat U deur al die eeue getrou bly. En dat ons, wanneer ons sien 'n karakter soos 'n Melchisedek leer ken, wanneer ons sien die dinge wat daar oor hom gesê word, wanneer ons sien, Here, hoe U plan uitvoer van die begin af, dan staan ons maar net verslaan en verwonderd voor U, Here, en voel ons klein, maar voel ons, Here, dat ons is kinders van die Allerhoogste, wat vir wie U so lief is, dat U Uself vir ons gegee het, dat U Uself opgeoffer het, sodat ons koningskinders kan wees, sodat ons die ewige lewe kan hê. Ons bring aan U al die lof en al die eer tot in ewigheid. Amen. Goed, ons is so by die einde van ons groei in geloof reeks saam met die klompie Bybelkarakters. Hierdie week is dit dan Melchisedek, volgende week is ons by Paulus, en daarna is dit natuurlik veldtog, waarna ons baie uitsien. Dan wil ons vir jou uitnooi ook om jou dankoffer te gee, daar waar jy is. Kom ons eer die Here ook met dankbaarheid, met 'n dankoffer. Daar's verskeie maniere hoe jy dit kan doen. Die info is daar op jou skerm. Dan wil ons 'n groot dankie sê aan elkeen wat gehelp het met ons bazaar, elkeen wat bygewoon het, elkeen wat dit ondersteun het, elkeen wat iets geskenk het, wat gehelp het om 'n pannekoek te bak of te rol, of om ietsie te verkoop, of 'n stoel te skuif, of 'n tafel te skuif. Elkeen wat saam fees gevier het, dit was voorwaar 'n groot gonsende en gesellige fees. Ons sien sommer al klaar uit na die volgende een. Baie dankie vir elkeen se hulp. Dan hierdie Woensdag, die 5de Augustus, is daar weer Bybelskool Dieper Delf geleentheid. Die pad na Rome, is al die gelowe reg, en dit word aangebied deur Dr. Andries Kritzinger. As dit 'n vraag is waaroor jy al so 'n bietjie gewonder het, kom woon gerus by Woensdag 5 Augustus om 18:30. Goed, dan het ek net gesê, ons veldtog is om die draai. Van die 16de Augustus tot die 13de September is dit veldtog, en die tema vir hierdie jaar se veldtog is Lucem Illustrate. Dit gaan oor om die lig te verhelder, en dit gaan so alles oor hoe die Here ons gemeente ook gebruik om die lig te skyn in die praktiese manier hoe dat ons gemeente ook werk. Ietsie om regtig na uit te sien. Dan is daar 'n aanlyn damesgroep wat die 17de Augustus begin, maandag van 8uur af. Kontak asseblief vir Eileen as jy graag wil inskakel. Kom gesels en dink saam oor die woord en die lewe. Dan is dit weer tyd vir Oorigstad uitreik, die 19de tot die 23ste September, en ons wil regtig elkeen uitnooi om dit te kom bywoon, vir al ons graad 10s, 11s, matrieks, as hulle die eksamen leef, en die studente, kom maak dit mee, dit gaan 'n groot fees wees, en regtige lewensveranderinge belewenis. Dan is daar een sterfte, Joe Ferreira se ma is oorlede,
En ons dink aan haar en haar gesin, haar familie ook in hierdie tyd. Mag die Here ook regtig vir hulle in hierdie moeilike tyd bystaan. Goed, broers en susters, dit is min of meer die hele storie. Mag die Here jou seën, ontvang die seën van die Here en gaan op jou pad in sy vrede, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die nabyheid van die Heilige Gees saam met ons elkeen wees en bly. Amen.